van die liedjies het my aan 'n awesome deel in die Bybel herinner wat ek graag vir julle wil lees. Laat ek gaan my Bybel gryp. Daai deeltjie staan in Matteus 22 vers 29. En daai versie sê Jesus antwoord hulle: "Julle dwaal omdat julle nie die skrif en ook nie die krag van God ken." Wat beteken dit om te dwaal? Ek weet nie. Dwaal ek nou? Ek dink Louis besig om te dwaal. Waar toe moet ek gaan? Ja, om te dwaal, dan weet mens nie wat om te doen nie. Jy weet nie waarheen om te gaan nie. Jy weet nie wat se raad om te volg nie. En Jesus sê hierso dat ons dwaal, wat beteken ons weet nie mooi waar ons gaan nie, omdat ons nie die skrif, en dis wat ons gesing het, die Bybel, die Bybel nie ken nie en ook nie die krag, God of mighty God, die krag van God nie ken nie. So kom ons leer gou hierdie versie vir hierdie week. OK, dit klink na 'n plan. OK, so is jy reg? Matteus, ons begin met ons sê Matteus aan die einde. O, soos Matteus aan die einde. Waar is Matteus nou weer? Dit is in die Nuwe Testament. Dis in die Nuwe Testament. Yeah. Okay. So die versie begin, maar Jesus antwoord hulle: "Julle dwaal omdat julle nie die skrif en ook nie die krag van God ken nie." Matteus 22 vers 29. Dink jy julle sal dit kan onthou? Dink jy ons moet dit weer almal saam doen? Ek dink ons moet dit weer saam doen, want ek sukkel partykeer. Kom ons maar nie julle sukkel nie. Julle is jonk en julle kan goed onthou. Kom ons begin. Maar Jesus antwoord hulle: "Julle dwaal omdat julle nie die skrif en ook nie die krag van God ken nie." Matteus 22 vers 29. Ek hoop julle kan daai versie vir die week onthou. Ja, maatjies, gaan vra vir mamma om julle dit te wys in die Bybel, in die Nuwe Testament, en dan wys julle vir mamma en pappa die dwaal en die skrif en die krag van God wat ons moet ken. Yes. Kom ons bid saam. Lekker. Ja, kom ons bid saam. Maar Vader, ons dankie vir u skrif, vir u woord, die Bybel wat ons moet lei, en dit is 'n lig vir ons pad waant ons moet gaan. Wys ons die pad om te gaan. Maar as ons dit nie ken nie, ken ons ook nie die krag van u nie. En help ons om u woord te ken sodat ons u krag kan ken. Ons bid dat u met ons sal wees in hierdie week en ons die heeltyd sal herinner aan hierdie dinge. Ons bid dit in die naam van Yeshua. Amen. Amen. Yes. Lekker weer vir julle. Amen.